Goeiedag. My naam is Chris Skeepers. Ek is in Laerskool Nelspruit in graad 5. My tema is kriewel. My onderwerp: kriewels maak knape onverskrokke sterker. Kra, krap, kriewel. Wat kan dit wees? Kil jou hier en kil jou daar. Dis 'n knaap met kriewels. Daai boodskappe wat die brein na seun stuur, wat soms 'n ligte krieweling is, of dalk 'n donderwolkie wat vrees inboesem, of net die kriewel in 'n knaap se keel wat syn hy het 'n nare verkoue. Voorsitter, na my mening maak kriewels knape onverskrokke sterker. Want wie wil nou tevrede wees met 'n vaak lewe as jy 'n interessante een vol kinkels en kabels kan hê? Kom ek verduidelik. Die eerste irriterende kriewelhoesie is die een wat soos 'n muskiet om jou zwier die heel nag lank. In die Laagveld is seuns gedurig in 'n spuitgeveg met muskiete betrokke. Ons spuit oral. Maar muskiete hou van jag in die nag. Net so is daar mense wat op 'n seun se nerwe werk. Gesoute sielkundige Anais Rousseau gee raad hoe om irriterende situasies beter te hanteer in Rooi Rose van 1 November 2023. Sy vra promptheid: wat druk jou irritasieknoppie? En wanneer is jy die klippie in 'n ander ou se skloen? Onbedaagsaamheid is die grootste irritasie. Dit mag so wees, tannie Anais, maar as een ou tannie nog my wange gaan knyp en vertel hoe oulik ek sing, gaan ek die horries kry. Hulle ref my irritasieknoppie tot in die rooi. Maar my ma het my geleer, ek moet glimlag en dankie sê. Op brand daar rooi mure in my binneste. Wriewels wat juk, leer jong manne maniere. Maar irritasies moenie na konsternasies lei nie. Konsternasies lei my na my volgende argument. Dis die wriewelkoppe wat my dwars in die krop steek. Die afknouers wat daagliks ander seuns afkraak, maar ook terselfdertyd sterker maak. Dis waarom die ATKV die kortfilm Boelies is nie cool nie vrygestel het in Februarie 2023. Dit is geskryf deur kenner in genetika en kos Inay Reynierse en is spesiaal gemik op laerskoolkinders. Reine Webner, bemarker van ATKV Buffelspoort, vertel op 15 Oktober 2022 op die ATKV se webwerf dat hulle die ewel van boelery aan die kaak wil stel, omdat 57% van Suid-Afrika se kinders geboelie word en 7 uit 10 boelies self afgeknou is. Dis skrikwekkend. Maar ek moet bieg. Ek het ook al onder billebakke deurgeloop. My pa het my geleer om my man te staan teen boelies. En daarom is ek dankbaar. Die ATKV gee boelies ook 'n bloedneus, sodat hierdie krieweling my rateltaai aan die einde van die dag maak. Omdat ek rateltaai is, spring ek in my laaste argument. Daar kriewels van opgewondenheid. Dis atletiek wat seuns op naalde en spelde laat sit. Ongeduldig, toe die aksie moet begin. Al is daar vlinders in hulle maag, juk hulle voete om in die wegspringblokke te sak. In Citizen van 5 Februarie 2022 neem briljante gewese SA kortafstand atleet Louise Engelbrecht dat as atletiek in jou bloed is, jy hard moet werk en bly oefen. Stel vir jouself 'n doelwit, byt vas, jou tyd sal kom. Ek hou van haar aanslag. Atletiek leer my om te fokus. Voor 'n wedloop wil ek alleen wees en my kop reg kry. Al wriewel almal om my. Grant van der Velden, sportkenner, beaam dit op Matie Sport se blog van 8 Mei 2023 dat die vasbyt en konsentrasie wat seuns in sport leer, selfs hulle akademie 'n stoot gee. My ma kan maar ophou kerm. Ek presteer op albei vlakke. Dis tyd. Die kriewelvlinders in my maag verander in vleiende drake wat my sterk maak. Die skoot klap en ek is reg vir aksie. Dames en here, kriewels Kriebels irriteer seuns, maar leer karaktervastheid. Kriebelinge wat seermaak, maak jong seuns ystersterk. En laastens is die vreugdekriebels daar om jou te leer fokus en harder te werk. Kriebels hou die lewe interessant. Die kriebels wat pla, word blitsig die deur gewys. Jap, kriebels maak knape onverskrokke sterker.